Goed, ons is dan nou by Handelinge hoofstuk 25 en dit gaan oor Paulus se verskyning en sy beroep om hom op die keiser te beroep, waar hy dan sy saak voor die keiser sal bring. Goed, ons lees vanaf vers 1. Festus het dan in die provinsie gekom en na 3 dae van Caesarea opgegaan na Jerusalem. En die hoëpriester en die vernaamstes van die Jode het Paulus by hom aangeklaag en by hom aangedring en gevra as 'n guns teen Paulus dat hy hom na Jerusalem moes laat haal, terwyl hulle intussen 'n hinderlaag voorberei het om hom op die weg om te bring. En nou wil ek maar net sê, en ons het dit al verskeie male vir mekaar gesê, dat wanneer ons na die woord kyk, want ons kan hierdie sien as 'n geskiedkundige storieetjie van Paulus en hoe Paulus se pad gelyk het, en ons kan daarvan maar net geskiedenis maak. Maar 'n mens, wanneer hierdie goeders gesê word, dan moet ons vir die Heilige Gees vra, wat is die geestelike betekenis en waarop dui dit vir ons geestelik? Nou, wil ek maar net sê, dat as hy hier praat van, terwyl hulle 'n hinderlaag voorberei het om hom op die weg om te bring, dan wil ek vandag vir jou sê, as jy as gelowige die geloofspad stap met die Here, kan jy maar 100% jouself voorberei op die vyand wat konstant hinderlaag vir jou gaan lê. Want hy wil jou in sy stryk vang, en nou weer 'n keer, wees versigtig om dit nie te sien in die sin van dat hy jou in die natuurlike, daar waar jy nou beweeg by die werk, of wat ook al jy doen, of waar jy op die pad ry, dis nie dat die vyand jou daar noodwendig wil doodmaak nie. Dit kan ook so wees. Maar die hinderlaag waarin die vyand ons wil inlei, is in die hinderlaag van valse leringe. Dit is al wat hy in belang stel, is om jou en my by die plek te bring waar ek en jy nie die ware evangelie vat nie, maar dat ons bereid is om af te wyk van die waarheid af. Want hy sê, wat intussen 'n hinderlaag voorberei het om hom op die weg om te bring. Wat is die weg? Christus is die weg. En wanneer ons op Christus se weg wandel, wat die waarheid van die woord is, die Here sê mos, ek is die weg en die waarheid en die lewe, dan kom die vyand met hinderlaag. En ons kan gereeld word ons in een of ander hinderlaag ingelei. Want hy wil wat doen? Hy wil ons om die lewe bring. Hy wil ons by daai plek bring waar hy ons kan uithaal. Vers 4, maar Festus het geantwoord dat Paulus in Caesarea bewaak word en dat hy self spoedig daarheen sou reis. So, wie's agter dit? Wie is agter hierdie bewaring? En ek en jy kan sê, ja, dis Festus, en ons kan sê, dis die Romeine, maar die Here het vir Paulus mos baie duidelik gesê. Toe hy Paulus uitgestuur het, toe sê hy, daar gaan baie goed met jou gebeur, maar jy hoef nie te bekommer nie, want die pad wat ek vir jou het, gaan die pad wees dat jy in Rome voor die keiser gaan verskyn. Die Here het dit baie duidelik vir Paulus gesê. So, daar was nie vir Paulus enige bekommernis, want die Here het met Paulus gepraat. So Paulus steur hom nie veel aan al hierdie goeders nie. Al wat hy doen is hy doen het wat die Here vir hom vra, en ja, maar Festus bewaak vir Paulus. Vers 5, laat dan die onder julle, sê hy, wat bevoeg is,
saamgaan. Nou daai bevoegdheid gaan oor julle wat dink julle kan het 'n saak teen Paulus. Met ander woorde 'n saak wat hom skuldig kan verklaar. Laat hulle saamgaan. En as daar iets verkeerds in hierdie man is, hom beskuldig. Nou weer 'n keer, wat is die geestelike boodskap? Wanneer dit gaan oor ons natuurlike optrede, is daar baie verkeerd met ons. Maar as dit gaan oor die geestelike, dan kan ons nie staat maak op hoe reg ons is nie. Want dit is nie ons verdediging nie. Ons verdedig nie die waarheid van die evangelie vir onsself nie. Ons het nie nodig om dit te doen nie. Al wat ons doen is ons getuig vir die evangelie en God self sal ons dan bewaar op die weg soos wat dit hom behaag om ons te bewaar. En daarom kan ons nie aanspraak maak op 100% veiligheid op ons mens nie. En dis wat baie Christene doen. Hulle vat die evangelie en dan verdraai hulle die evangelie na wat God dit nie bedoel het nie. En dan kom hulle en dan sê hulle, maar ons is nie veronderstel om siek te wees nie. Ons is nie veronderstel om teëspoed te hê nie. Want as jy 'n Christen is, dan is daar 'n belofte van welvaart en daar's 'n belofte van gesondheid en al die goeders wat nie die waarheid is nie. En dan sê hulle, as jy siek is, dan is daar fout in jou geloof. En dis dood eenvoudig nie waar nie. Want die eerste vraag wat ek sou wou vra vir iemand wat sulke goed kwytraak is so, kom ons gebruik 'n voorbeeld van Stefanus. Ek meen, Stefanus het as 'n baie jong man, het hy sy lewe op moes offer vir die evangelie. Nou, was dit omdat hy sonde gehad het en of omdat hy, nee, dis net dood eenvoudig nie die waarheid van die evangelie nie. Goed, maar die punt is, wat Festus hier maak, is om te sê, as daar iets verkeerd is in hierdie man, dan sal hy skuldig bevind word. Nou, weer 'n keer. Die vraag is daar goed verkeerd in Paulus, in sy vleesmens? Natuurlik. Maar dit waarvan hulle hom aankla, kan hulle hom nie aanskuldig bevind nie. Goed, kom ons gaan aan. Vers 6. En nadat hy hulle nie meer as 10 dae onder hulle deurgebring het nie, het hy na Caesarea afgegaan en die volgende dag op die regterstoel gaan sit. Wat is die geestelike beteken? Ons het net een regter. Ons kan voor mense verskyn, maar daar's net een regter, wat reg verklaar tussen jou en my en elke mens daar buite, is daar net een regter, wat jou kan skuldig verklaar en jou onskuldig kan verklaar, op grond nie van wie jy is nie, maar op grond van wie hy is. Hy gaan sit op die regterstoel en het bevel gegee dat Paulus voor hom gebring moes word. En toe hy verskyn, het die Jode wat van Jerusalem afgekom het, rondom gestaan en baie swaar beskuldiging teen Paulus ingebring wat hulle nie kon bewys nie. Want jy sien, as ek en jy staan vir die waarheid, dan het ons nie nodig om te bekommer oor, en as jy nog nie die verdrukking van vals beskuldigings beleef het nie, dan het jy nog nie vir die waarheid gestaan nie. En dis 'n belangrike punt vir jou en vir my om in ons lewe as gelowiges ons deel te maak. En dit is dat wanneer ek en jy vir die waarheid staan, kom daar altyd vals beskuldigings. Goeders wat hulle van ons sê, en partykeer is dit persoonlik, partykeer is dit aanslag op jou karakter, partykeer is dit aanslag op jou wat ook al jy in jou geskiedenis gedoen het of wat ook al, maar die aanklagte wat partykeer na jou toe kom, is die aanklag dat jy die waarheid van God verdraai en verkeerd aanbied.
Dit is altyd so. En dan in die aanklag kom Paulus en Paulus sê, dit waarvan hulle my aankla, kan hulle nie bewys nie. Nou ek wil hê jy moet dit duidelik hoor. Wanneer jy met die waarheid besig is, want die waarheid lyk anderster as wat hulle aanbied. So kom ons vat nou maar diegene wat met 'n vals evangelie besig is. Die oomblik as jy met die waarheid na mense toe kom, dan is die aanklag, maar almal van ons sien dit so, maar hoekom sien jy dit nie so nie? Hoekom is jy anderster? En dan is daar 'n aanklag teen jou. En want die groot stroom van godsdiens het 'n manier, en dit is presies wat die Jode hier doen. Hulle vir jare glo hulle wat hulle glo, en hier kom Paulus hulle en hulle bring iets heeltemal anderster, en dan word hulle daarvoor aangekla. Maar jy sien, wanneer jy dan met die waarheid kom, dan kan hulle nie jou verkeerd bewys nie, want die waarheid het nie nodig om bewys te word nie. Die waarheid verdedig die waarheid. Ek en jy word nie verdedigers van die waarheid nie, ons word getuies van die waarheid. En wanneer ons vir die waarheid getuig, dan gaan die valses kom en hulle gaan jou aankla en jou probeer uit die weg uitruim, omdat jy vir die waarheid getuig. Vers 8. Terwyl hy tot sy verdediging gesê het, ek het niks teen die wet of teen die wet van die Jode of teen die tempel of teen die keiser gesondig nie. So Paulus sê, dit wat ek gedoen het, was nie teen die Jodese wet nie, dit was ook nie teen die tempel nie of teen die keiser nie. Want jy sien, dit is alles die sienlike goed. Die wet van die Jode, met ander woorde, om teen die wet van die Jode te sondig, beteken dat die wet van die Jood is die waarheid. En jy kan nie teen iets sondig wat nie die waarheid is nie. En dit is 'n belangrike ding vir ons om te weet. Want, so wat is sonde? En dit is die groot probleem met hoe word sonde geïnterpreteer en verkondig. Ek hoor nou die dag 'n boodskap van iemand wat praat oor Romeine 13, en in Romeine 13 word daar verwys na ons moet ons ondergeskik stel aan die owerhede wat oor ons aangestel is. En die natuurlike betekenis wat nie die waarheid is nie, is die owerhede wat oor ons aangestel het, is die landse regeerders. Met ander woorde, so ek moet my gehoorsaam stel aan die president van ons land en aan wat ook al, en dit is nie die betekenis van Romeine hoofstuk 13 nie. Want die woord sê dat, want die owerhede wat aangestel is, geen gesag wat aangestel is alle gesag is van God af. So, ja, en dis 'n valslering om te sê, ja nee, die staatspresident van Amerika is deur God daar gestel. Dis net eenvoudig nie, God het nie, hy het niks te doen met die wêreld en die wêreldregeerders en hoe hulle die wêreld regeer nie. Hy het niks daarmee te doen nie. Met ander woorde, so wat ons sou kon sê, en ek wil hê jy moet dit hoor, wat ons sou kon sê is God het vir Hitler daar gestel om te doen wat Hitler gedoen het. Nee, dis nie waar nie. God is 'n God van die geestelike en hy bestuur en beheer ons deur die Heilige Gees aan die hand van die waarheid van die woord. Verskoning. So Paulus sê, jy kom en julle beskuldig my van goeders wat ek glad my nie aanskuldig gemaak het nie. Ek het gedoen wat ek beveel was om te doen deur die Here. En dan sien ons, vers 9. Maar omdat Festus aan die Jode 'n guns wou bewys. En hier is 'n belangrike ding, want hierdie woord guns bewys
kom in hierdie gedeelte op 3 plekke voor. Kom weer in vers 11 voor en dan weer in vers 16. By wyse van guns. Met ander woorde, jy sien, ons moet besluit, wie wil ons behaag? Elkeen van ons, wat onsself stel as gelowiges, moet, wanneer dit kom by die geestelike goed, moet ons besluit wie wil ons behaag. Wil ons mense behaag, of wil ons God behaag? En dis verskriklik belangrik, dat ons met hierdie punt sal werk, in ons eie stap saam met die Here. En ek wil dit so ver vat om te sê, dat ons maak selfs die fout om te dink, ons moet ons familie behaag, bo Christus. Ons neem sekere besluite, en ons doen sekere goed, na ons eie mense toe, wat staan teen die waarheid van die woord. En dan, so kom ek gebruik 'n eenvoudige voorbeeld. Daar's baie Christene, wat hulle kinders sodanig in die vrese van die Here grootmaak, en dan laat hulle byvoorbeeld toe, as jong mense, om seksueel te verkeer, met hulle kerel of met hulle meisie. En, want hy voel, jy weet, hy wil nou nie sy kind afronteer nie. Maar op die einde van die dag, moet ek en jy vir mekaar vra, is dit die Here se wil, dat ons dit so doen? want hoe weet ons, dit is nie die Here se wil nie, en dan moet ons maar soos altyd, moet ons na die woord toe gaan. En daar's 'n woord wat daaroor praat, en ons kry dit in 1 Korintiërs hoofstuk 7. En daarom moet ek dit voor my kind hou, as ek 'n kind het, om te sê, maar jy kan nie dit doen nie. Hoe weet ek dit? Kom ons vat net 1 Korintiërs 7 vers 36. Maar as iemand meen dat hy onwelvoeglik met sy maagd handel, as sy oor die jeugdige leeftyd is dit en dit so moet wees, laat hom doen wat hy wil, hy sondig nie, laat hulle trou. Met ander woorde, wanneer 'n man by 'n meisie betrokke is, en hy en sy is besig om in 'n verhouding betrokke te raak, en hy kom op daai plek wat hy voel, hy gaan met haar nou fisies betrokke raak, dan sê die woord, trou met haar. Hy sondig nie, laat hulle trou. En as hy dan nie anders, en dan sê in vers 37, maar hy wat in sy hart vasstaan en nie onder dwang verkeer nie, maar mag het oor sy eie wil en dit in sy eie hart besluit het om sy maagd te bewaar. Hy doen goed. Met ander woorde, hy bewaar, met ander woorde, sy eie maagdheid beskerm hy. Dit is net wat Paulus gedoen het. Maar die feit van die saak is, ons as gelowiges moet vasstaan, en ons moet die woord van God liewer hê as wat ons kinders het. Ek gebruik maar net 'n voorbeeld. Goed, so, ek wil net terugkom na vers 9 se eerste gedeelte, maar omdat Festus aan die Jode 'n guns wou bewys. Nou kom ons kyk gou-gou na Galasiërs hoofstuk 1. Galasiërs hoofstuk 1 vers 10 sê Paulus, soek ek dan nou die guns van mense? Nou wat is die goeie Engelse term vir die guns van mense? Wil ek 'n people pleaser wees? Want die kerk is bevuil met people pleasers. Die kerk is deurspek van people pleasers. Ag, God is lief vir jou, my broer. Kom sit net hier by ons. En die Here is net liefde. En intussen tyd laat jy hom toe, jy laat buite-egtelik tyd toe, jy laat toe dat daar nie tyd in die woord gespandeer word nie, anything goes. Want God is liefde.
Jy's 'n people pleaser. En jy sien, soek ek dan nou die guns van mense of van God? Of probeer ek om mense te behaag? En nou sê Paulus 'n baie belangrike ding. As ek nog mense behaag, dan sou ek nie 'n diensknegt van Christus wees nie. Sou ek nog mense behaag, sou ek nog praat om ore te streel, dan is ek nie 'n diensknegt van Jesus Christus nie. En jy sien, mense is baie maklik, wip hulle vir manne van God wat met waarheid na hulle toe kom en sê, jy kan nie, want as jy dit vir hulle sê, dan sê hulle, nee man, maar jy oordeel, jy veroordeel die hele tyd, jy's so hard, en jy's so en so, en op die einde van die dag, dan word die manne van God people pleasers. Toe maar, moenie worry nie, ek wil jou tog net nie verloor uit my gemeente uit nie, en daarom gaan ek vir jou sê net wat jy wil hoor. Goed. Maar Festus, en dis hoe die wêreld werk. Die wêreld sê, man, ek moet guns hou by mense. Ek moet mense se guns behou, want dit hou vir my voordeel in, want dit is wat 'n people pleaser doen. Hy sê vir mense wat hulle wil hoor, sodat hulle met hom kan nice wees. Goed. En hy het geantwoord, tweede deel van vers 9, en vir Paulus gesê, wil jy na Jerusalem opgaan en daar voor my oor hierdie dinge tereg staan? Toe sê Paulus, ek staan voor die regterstoel van die keiser, waar ek geoordeel moet word. Aan die Jode het ek geen onreg gedoen nie, soos u ook baie goed weet. Geen onreg nie, want jy sien, onreg is staan voor God. Geregtigheid en ongeregtigheid ontstaan voor God. En as ek en jy in geregtigheid staan, dan kan daar geen aanklag teen ons wees nie. Want weet jy wat, die geregtigheid van die Here werk ook deur na my natuurlike lewe toe. Geregtigheid, so baie keer dan sê ek vir mense, maar weet jy wat sonde, die woord sê alle ongeregtigheid is sonde. So met ander woorde, wat is ongeregtigheid? Ongeregtigheid is om die waarheid van God se woord te verdraai. Met ander woorde, geregtigheid maak ek ongeregtigheid. So, ek gebruik altyd die voorbeeld van mense wat sê, God wil hê jy moet ryk wees. God wil jou, en dan sal daar 'n skrif in 1 Timoteus 6 wat sê, dat geldgierigheid is die wortel van alle kwaad. So met ander woorde, so verstaan, dis teenstrydig om te sê God wil jou ryk maak as die woord iets anders te sê. So wat's die punt? Die punt is, wanneer ek in geregtigheid wandel, dan het dit 'n invloed op my natuurlike toepassing van die lewe. Dan gaan ek, so as die woord sê, geldgierigheid is die wortel van alle ewels, dan probeer ek nie belasting ontduik nie. En dan hou ek nie my 10de terug nie. En al die goeders wat ons in sonde, in ons vleeslike sonde uitspeel, omdat ons nie in geregtigheid wandel. En Paulus sê, omdat ek God wil behaag, gaan ek niks doen aan die mense wat aan hulle onreg doen nie. Dis so eenvoudig soos dit. Beteken dit dat ons nou kan kompromie maak? Nee, want as jy weer in ongeregtigheid, so wat bedoel ek by kompromie? Nee, God is lief vir jou en al. Dit is nie die waarheid nie. Goed. Vers 11. Want as ek oortree het of iets gedoen het wat die dood verdien, weier ek nie om te sterf nie. En dit moet ons ingesteldheid wees. Ons ingesteldheid moet wees. Ek is bereid om die prys te betaal vir ongeregtigheid. En as ek iets verkeerd gedoen het, wat die dood verdien. En nou wil ek vir jou sê, partykeer doen jy goed wat die geestelike dood verdien. En die punt is, hou op daarmee. Ek en jy moet voor God reg wandel in geregtigheid, sodat ongeregtigheid ons nie meesleer en ons uiteindelik die dood verdien nie. Want die dood wat ek en jy verdien het op Christus geval. En omdat dit op hom geval het, moet ons in sy geregtigheid wandel, sodat ons nie die dood hoef te verdien nie. Goed.
tweede deel vers 11, maar as daar niks is in die dinge waarvan hulle my beskuldig nie, dan kan niemand my aan hulle by wyse van guns, hier is die tweede ene, by wyse van guns oorlewe nie. Festus, jy kan nie aan die Jode 'n guns bewys en my aan hulle uitlewer as ek onskuldig staan nie. En dan sê hy, ek beroep my op die keiser. En Paulus, hoekom beroep hy hom op die keiser? Want God het vir Paulus met 'n woord gesê, ek gaan jou Rome toe vat. En jy sal vir my in Rome getuig. So, en wie is in Rome? Die keiser. Paulus weet, hy moet Rome, en daarom het hy die Here se stem gehoor, en hy gaan op die Here se woord. Jy sal voor die keiser verskyn, en dan gaan hy. Ek beroep my op die keiser. Toe antwoord Festus, nadat hy met die raad gespreek het, op die keiser het jy jou beroep, na die keiser sal jy gaan. Op die keiser het jy jou beroep, na die keiser sal jy gaan. Want jy sien, die keiser is die hoogste gesag in die natuurlike in daai tyd gewees. En Paulus het gesê, julle kan maar sê wat julle wil. God het vir my gesê, ek moet Rome toe, en daarom doen ek wat God vir my gesê het, ek beroep my op die keiser. Goed, ons is by vers 13, en na verloop van enkele dae, het koning Agrippa en Bernice, sy vrou in Caesarea aangekom, om Festus te begroet. En toe hulle daar verskeie dae deurgebring het, het Festus die saak van Paulus aan die koning voorgelê en gesê, hier is 'n man deur Felix as gevangene agtergelaat, teen wie die owerpriesters en die ouderlinge van die Jode, toe ek in Jerusalem was, 'n klag ingedien en vonnis teen hom gevra. En ek het hulle geantwoord dat dit nie by die Romeine gewoonte is om enige mens by wyse van guns aan die dood prys te gee, voordat die beskuldigde die beskuldigers voor hom gehad het en geleentheid tot verdediging in verband met die beskuldiging gekry het. So hy sê, ons het 'n Romeinse wet. Nou ek wil vandag vir jou sê, ons staan onder God se wet. Ons staan, en nou gaan jy vir sê, die wet het bestaan nie meer nie. Natuurlik bestaan die wet, want dit is 'n geestelike wet. God se wet is 'n geestelike wet, en ek en jy onderwerp ons aan God se geestelike wet. En ons word beskerm onder God se geestelike wet, op alle vlakke. Beteken dit dat ek nie my lewe gaan verloor, omdat ek God se geestelike wet onderhou? Nee, dis nie die punt nie. Die punt is net, God sal, solank as wat hy goed dink, en solank as wat ek sy dienskneg is, sal hy my onder die geestelike wet beskerm, waartoe ek my verbind het. Maar jy sien, hier is 'n wet ingestel deur die Romeine onder leiding van die keiser, wat sê, ek kan nie by wyse van guns iemand aan die dood oorgee, voordat daar nie die regstelsel toegepas was nie. En dis presies dieselfde vir jou en my in die geestelike. Ons sal voor die regterstoel verskyn, op grond van die aanklag wat teen ons staan. Want wat is die klag wat teen ons staan? Die klag wat nog altyd teen ons gestaan het, is ongeregtigheid. Ons was gevange gewees in ongeregtigheid. En dit het niks te doen met jou vleeslike, natuurlike lewensbestaan nie. Dit het alles te doen met jou geestelike sonde wat jy teen God gepleeg het. En jy sal voor die regter verskyn nie op grond van die Romeinse wet nie op grond van die natuurlike sondes wat jy gepleeg het nie, maar op grond van geregtigheid versus ongeregtigheid. En ons word vrygespreek as ons in geregtigheid wandel. En daai geregtigheid is wanneer ons wandel in kennis van die waarheid van God se woord. Goed. En ek wil maar net sê, wanneer ons eendag voor die regter gaan verskyn, gaan dieselfde, daar gaan 'n regter wees wat my gaan oordeel op grond van geregtigheid versus ongeregtigheid. Nie van vleeslike sonde
versus wat ook al nie. Hy gaan nie, God oordeel ons nie op grond van wat ons in ons vlees verkeerd gedoen het nie. Hy oordeel ons op grond van ons geestelike verstaan van God se geregtigheid en die toepassing daarvan. Goed. Vers 17. Toe hulle dan hier vergader het ek sonder enige uitstel die volgende dag op die regterstoel gaan sit en bevel gegee om die man voor te bring. Die beskuldigers het teen hom opgetree en geen beskuldiging ingebring van dinge soos ek verwag het nie. Want jy sien, dis weer 'n keer. Ek en jy moet verstaan dat jy het te begin, jy word deur die valspredikers word daar vir jou gesê, jy sal voor die regter verskyn op grond van onbelyde sonde wat jy gedoen het. En nou speel ons 'n speletjie. So, jy het nou vandag toe, vandat jy vanoggend opgestaan het jy 'n klomp sondes gedoen. Tot vanaand toe. So, jy het opgestaan en jy het jou toon gestamp en jy het 'n vloekwoord gesê. Jy het vir jou ma gelieg. Jy het 'n pen by die werk gegaps. Jy het 'n klomp vuil gedagtes gehad. Vanaand voor jy gaan slaap, dan bely jy jou sondes. En as jy dit doen, dan is jy skoon. Dan is jy rein en dan sal jy nie geoordeel word nie. En dis alleen. Want jy sien, die beskuldiging wat teen ons staan, is nie soos wat die wêreld beskuldig nie. So, die beskuldigers het teen hom opgetree en geen beskuldiging ingebring van dinge soos ek verwag het nie. Want hy het verwag dat daar goed van Paulus gesê gaan word, wat hom gaan skuldig maak. Maar hulle het hom met sekere twisvrae oor hulle eie godsdiens gehad en oor 'n sekere Jesus wat dood is, van wie Paulus verklaar het dat hy lewe. En jy sien, so wat is die klag? Dis 'n klag teen die waarheid. En dan sê Festus, maar ek het niks met hierdie goed uit te waai nie. Wat weet ek nou van Jesus en wat weet ek van lewe en dood? Dis nie my terrein nie. As hulle na my toe gekom het en gesê het, Paulus het teen die keiser gesondig. Want om teen die keiser te sondig is om die wette wat die keiser ingestel het, nie na te kom nie. So kom ons vat 'n voorbeeld. Die keiser sê, julle moet belasting betaal, 10% op alle inkomste, en jy word uitgevang dat jy nie daai belasting betaal het nie, dan is daar 'n straf. En dan is daar 'n toepassing van die straf. En dan moet hulle vir Paulus vat en hulle moet hom dienooreenkomstig moet hulle hom straf. Maar hulle kom met iets wat niks met die keiser uit te waai het nie. Vers 20. En omdat ek met die ondersoek hiervan verleë was, daai verleë beteken ek het nie antwoorde gehad nie. Het ek gevra of hy na Jerusalem wou gaan en daar oor hierdie dinge te regstaan. So, hoekom Jerusalem? Want die Sanhedrin is in Jerusalem. Die Joodse raad is in Jerusalem. Hy sê, ek het niks te doen. En ek dink is 'n baie belangrike beginsel wat ons as gelowiges moet verstaan. Ons staan onder die geregtigheid en die heerskappy van Christus. En ons behoort nie voor die gereg van die wêreld te verskyn vir goeders wat ons verkeerd doen nie. Want wanneer ons in geregtigheid voor Christus wandel, dan bring dit ons in lyn met die wette ook. Dan bring dit ons in lyn met die landswette ook. En daarom, so kom ons wees nou maar eerlik, gaan ek hel toe omdat ek die spoedgrens oorskry? Absoluut nie. Maar hoekom wil jy die spoedgrens oorskry as daar 'n spoedgrens bepaal is? Jy hou jou maar net by die spoedgrens. Maar God gaan jou nie afsny. So kom ek gebruik 'n simpel voorbeeld. Jy het 'n noodgeval en jy het 'n siek kind wat by die hospitaal moet uitkom. Gaan jy mooi binne die spoedgrens ry net omdat jy die landswet wil? Daar's 'n noodgeval. En nou stoot jy bietjie by die spoed verby. So en gaan God jou afsê, nou moet ek dit vanaand bely. Regtig? So die punt is, ek en jy in ons vlees
moet ons ook die natuurlike wette probeer beheer. Hoekom? Want wat ons ook al doen verkeerd, moenie 'n ander ou beïnvloed nie. So kom ons vat 'n simpel voorbeeld van alkoholgebruik. Jy drink 'n paar drankies en nou klim jy in die kar en jy ry. Nou is jy 'n gevaar vir ander. En dit moenie wees nie. Gaan jy hel toe omdat jy dit gedoen het? Selfs al het jy iemand verongeluk so erg dat hy tot die dood toe verongeluk het? Nee, want jy sien, ons word nie geoordeel volgens ons vleeslike optrede nie. So waar is die afsnypunt? Waar God sê, nou sny ek jou af. Watter sonde is die afsnysonde? En daar is net dood eenvoudig in die vlees nie 'n plek vir afsnysonde nie. En daarmee probeer ek sê, ek en jy kan maar net wil te kere gaan nie, want ons geregtigheid rig ons ook om ons vlees te beheer, dat ons nie net sommer net doen wat ons wil nie. Goed. Goed. So vers 21, maar toe Paulus in beroep gegaan het om in bewaring te bly vir die beslissing van die keiser, het ek bevel gegee dat hy in bewaring moes bly totdat ek hom na die keiser kon stuur. So Paulus bly staan by die feit dat hy voor die keiser wil verskyn, en die keiser in die Engels daar word verwys na Augustus, en Augustus was nie die naam van die keiser nie, die ander naam vir keiser was Augustus, wat beteken the revered, met ander woorde die gevreesde een. En Agrippa sê vir Festus, vers 22, ek sou self ook graag die man wil hoor. Toe antwoord hy, môre sal u hom hoor. Goed, vers 23. Op die volgende dag het Agrippa en Bernice toe met pragt en praal gekom en die gehoorsaal binne getree, saam met die owerstes oor 1000 en die aansienlikste manne van die stad. Nou wil ek net kortliks Jakobus 2. Jakobus 2 vers 1 tot 13. Kom ons lees net gou Jakobus 2 vers 1 tot 13. My broeders, laat julle geloof in ons Here Jesus Christus, die Here van die heerlikheid, nie wees met aanneming van die persoon nie. Met ander woorde, moenie kyk na die uiterlike voorkoms van 'n mens nie. Want dit is maar ek dink is een van die grootste sondes van die kerk, is hulle werk na die hooggeplaastes toe. Na die ouens wat hoë gesag, so as daar tog net 'n dokter of 'n professor van een of ander teologiese plek af by jou aankom, dan is hy die ou wat aangehang word. Want as daar, vers 2, in julle vergadering 'n man inkom met goue ringe aan die vingers, met 'n pragtige kleed aan, met ander woorde, dit is maar die kleed, die manier hoe Fariseërs aangetrek was, en daar kom ook 'n arm man in met vuil klere aan, en dit verteenwoordig iemand soos Johannes die Doper. Johannes die Doper was nooit geag gewees, want Johannes het hom nie besig gehou met blink klere nie. En as julle opsien na hom wat die pragtige kleed dra en vir hom sê, gaan u op hierdie goeie plek sit, en vir die arme sê, jy gaan staan daar, of hier onder my voetbank sit, het julle dan nie by julleself onderskeid gemaak en regters met verkeerde oorlegginge geword nie. Want wat is verkeerde oorlegging? Aanneming van die persoon. Met ander woorde, jy gee baie meer aandag aan die belangrike ou, en die ander ou wat daar inkom, wat nie 'n gesiene persoon is nie, kyk jy kan maar gaan kyk. Ag, Vaderland, ek kan onthou toe ek 'n jong seun was op skool, want as die dominee na die skoolsaal toe gekom het, dit was die groot oomblik van die jaar, as dominee gekom het. Dan sê hy, vers 5, luister my geliefde broeders, het God nie die armes van hierdie wêreld uitverkies as rykes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom liefhet nie? So, wat is die punt? Beteken dit dat almal wat arm is, godsmanne is? Nee, dis nie wat hy sê nie. Al wat hy sê is hulle wat werk om indruk te skep,
is die ouens wat jy moet vermy. Hulle wat kom en sê, ek is nie hier om myself te verteenwoordig nie, ek is 'n verteenwoordiger van Christus. Vers 6, maar julle die arme man oneer aangedoen. Is dit nie juist die rykes wat julle oorweldig en voor die regbank gesleep nie? Klink dit bekend? Klink dit of Paulus voor die regbank gesleep word hier deur die belangrike ouens, deur die Sanhedrin, deur die owerpriesters, selfs die hoëpriester is nou deel van hierdie hofsaak wat teen Paulus staan? Dis presies wat Jakobus probeer sê. Hy sê, moenie probeer. So wat moes Paulus gedoen het? As Paulus die hoëpriester en al die owerstes hier behaag het, as hy 'n aannemer van mense was, dan het hy gesubmit en sê, ouens, ek is jammer, vergewe my, ek sal my mond toe hou, ek gaan ophou om te doen wat ek doen. En daar's baie mense wat onder daai druk swig. Baie. Ek het dit my eie oë geaanskou vir jare. Dan kom jy en sê jy vir ouens, luister, die goed wat julle predikers preek is valsheid. En dan kom daai ouens, dan kom hulle met geweldige aanklagte teen jou en sê, nee maar, hy dit en hy dat en hy, en dan submit daai ouens, dan sê hulle, ja nee, wat ons sien dit, ons gaan saam met jou aanstap. Ons stap saam met jou, gesiene man, ons stap saam met jou aan. Jy's 'n godsman, God het jou aangestel. Vers 7, is dit nie hulle wat die edele naam belaster wat oor julle aangeroep is nie? Wat is belastering? Wat is laster? Dis om Christus verkeerd te verteenwoordig en die met die blinkklere verteenwoordig om verkeerd. Ek sê dit vandag kategories. Die ouens wat jou met hierdie blinkklere beïndruk, met hierdie pakke klere wat hulle staan en hoogdrawende preke bring, hulle is dit wat Christus belaster. Hulle verkondig hom met 'n valse evangelie. Goed, ek laat dit daar. Ek stop maar net daar by vers. So die beginsel is, dis hulle wat ons voor die regbanke sleep. Prag en praal, en almal moet beïndruk word, want ons soek mense, want Festus kom voor Agrippa bring sy vrou, hulle trek hulle beste klere aan, en hulle kom in met 'n gewaad, kom hulle in die hofsaal in, en dit gaan net oor aansien, en dit gaan oor ons. Toe sê Festus, vers 24, Koning Agrippa en manne wat almal hier saam met ons is, u sien hierdie man oor wie die hele menigte van die Jode my aangespreek het in Jerusalem en ook hier, en uitgeroep het dat hy nie langer behoort te lewe nie. Maar omdat ek gevind het dat hy niks gedoen het wat die dood verdien nie, en hy self ook hom op die keiser beroep het ek besluit om hom te stuur. Maar ek kan niks sekers oor hom aan my heer skrywe nie, daarom het ek hom voor u gebring, en veral voor u, koning Agrippa, en daar is dit nou weer, guns van 'n man. Nou want Festus, al wat Festus hier doen, is hy posisioneer homself. En nie voor God nie, hy het nie 'n saak met God nie, hy het net 'n saak met Agrippa. Want hy sê, Agrippa daarop aangedring, hy wil vir Paulus sien, nie Festus nie, nou maak Festus asof hy dit nou bewerk het. Hy sê daarom, maar ek kan niks sekers oor hom, en daarom veral voor u, koning Agrippa, sodat ek na die ondersoek iets kan skrywe. Want dit lyk vir my onredelik om 'n gevangene te stuur en nie die beskuldigings teen hom aan te ry, en nou pas hy die bak. Hy gooi die bak na Agrippa toe sê, hoorie, hierdie ou moet voor die keiser verskyn, en ek wil nie die keiser se tyd mors nie, ek gaan dit, Agrippa, jy het nou na hierdie man, jy gaan hom nou na hom luister. En dan kan ek in 'n brief aan die keiser sê, wat Agrippa gesê het, wat ek moet sê. So dis alles net 'n speletjie, 'n regspel. Menslike regspel is 'n baie, baie gevaarlike ding. En mense wil regspraak doen, maar hulle regspraak het niks te doen met die geregtigheid van Christus nie. En daarvoor moet ons baie, baie versigtig wees. Amen.